Daar is nie altyd baie duidelikheid oor wat die vak tegniese wiskunde behels nie, maar ek sal graag vandag jou 'n bietjie meer hieroor wil vertel. Die doel van tegniese wiskunde is om wiskundige beginsels in die tegniese wêreld toe te pas. Die fokus is op die toepassing van dit en nie op die abstrakte idees nie. So dit behels die volgende: die oplos van realistiese, werklike tegniese probleme. Dit bevat dieselfde inhoud as wiskunde en selfs meer, maar ons konsentreer nou eerder op die gebruik en die toepassing van wiskunde. So onder andere word jy blootgestel aan nuwe inhoude soos binêre getalle, radiale, komplekse getalle, integrasie, ellipse ensovoorts wat nie in gewone wiskunde voorkom nie. Die gebruik van die sakrekenaar speel 'n groot rol om wiskundige toepassing te ondersteun. So indien jy hierdie tegniese rigting kies, is wiskunde of tegniese wiskunde verpligtend. Jy kan nie wiskundige geletterdheid neem nie. Universiteite gaan ongelukkig nie tegniese wiskunde erken as wiskunde vereiste is vir 'n sekere rigting nie. Hierdie vak gee vir jou die geleentheid om verder te studeer by VOO colleges waar jy dan kan kwalifiseer om met vlak N4 in wiskunde te kan begin. Suid-Afrika het dringend tegnisi nodig. So ons glo dat tegniese wiskunde 'n begin van groot moontlikhede sal bydra om groot drome te laat realiseer.